Vriende, goeiemôre. Het is lekker om net weer so 'n bietjie terugvoer te gee vir julle van dit wat in en om die kerk gebeur. Ons is in lydenstyd, ons derde week van lydenstyd, en met die tema van lewegewende water wat nog so in ons geheue vars is van ons 40 dae reeks, verander ons so 'n bietjie ratte in lydenstyd en met die aanloop van Paasnaweek, Goeie Vrydag en Paas Sondag, gaan ons so 'n bietjie op 'n reis na binne. Ons vra oor lewende water, maar ons eie dors na hierdie lewende water. En ons vra die moeilike vrae. Ons kyk ons eie dors vierkantig in die oë. Ons probeer nie maklike antwoorde gee nie, maar ons vertoef eerder so 'n bietjie by ons eie woestynervarings. En ons wag op God, die een wat die lewende water vir ons gee. So ek wil jou nooi na komende Sondag se erediens. Ons gaan stil staan by Psalm 63, waar Dawid vertel van sy eie woestynervarings en hoe hy na God dors. So in voorbereiding daarop wil ek jou nooi om so lank Psalm 63 te lees en ook na te dink oor jou eie dors in jou eie lewe. Ons het verlede Sondag afgesluit met ons kategese, met die gevolg dat ons Sondag wat kom ook nie aanddiens het nie. En dan volgende Vrydag sluit die skool en dis die 28ste Maart en ons het ook dan ons kerkwinkel van 2 uur tot 4 uur. So as jy belangstel, kom maak gerus 'n draai. Ons het die eerste Sondag na die skool begin, is die 13de April, dis Palm Sondag, maar dis ook die geleentheid waar ons van Dominee Nelis en van Aletta en van Nico afskeid neem. Dit is ook sy uittreepreek, so ons wil jou nooi om hierdie geleentheid te kom bywoon. Dit gaan 'n spesiale geleentheid wees en ons wil baie graag as gemeente op 'n baie spesiale manier van Dominee Nelis en sy gesin afskeid neem. En dan daarna, die Sondag daarna is Paas Sondag, die 20ste April. Ons gaan ons gebruikelike Paasstap hê by Tygerberg Natuurreservaat. Ons wil graag besprekings hê, so kyk asseblief uit vir 'n aanlyn besprekingsvorm en dan sal ons verdere reëlings vir julle deurgee sodra ons dit het. Maar nou ja, so ons is op die begin van hierdie lang naweek wat kom. Mag julle veilig reis as jy ver ry, en vir die wat hier is, kom maak asseblief Sondag 'n draai, ons aanbid graag saam. Mooi dag.